Goeiedag almal, ek is Manny van Bloemfontein. Dit is vandag maandag, die 24ste Augustus 2026. Ons doen die nuus in kollig en ons hoofopskrif vir vandag sê: ANC beloftes, 100 dae, herbou vervalle gemeenskappe. Nog berigte, Mfuleni werkers vas oor bedrog met krag en petering. Suid-Afrikaanse nasionale weermag ontvang 823 miljoen rand. Karibeker uitslaa is bekend. Lando Norris wen Formule 1 in Nederland. Suid-Afrikaanse hokkiespan wen Chili in wêreldbeker toernooi. Die ANC tydens die bekendstelling van sy 2026 plaaslike verkiesingsmanifest beloof om sterker op dienslewering, infrastruktuur en die herstel van gemeenskappe te fokus. Die party sê dit wil vooral aandag gee aan gebiede waar munisipale infrastruktuur verval het en waar inwoners met swak dienslewering te bekamp het. Die belofte kom op 'n belangrike tydstip met die plaaslike regeringsverkiesings wat op 4 November 2026 plaasvind. Die ANC probeer homself dus aan verkiesers voorhou as 'n party wat munisipaliteite kan vernuwe, herbou en beter laat funksioneer. Een van die groot vrae sal egter wees hoe die plan binne 100 dae uitgevoer gaan word. Baie van die munisipaliteite het finansiële probleme, infrastrukture wat jare lank nie behoorlik onderhou is nie en probleme met dienslewering. Johannesburg alleen het byvoorbeeld honderde verlate en vervalle geboue, terwyl politieke onstabiliteit en gereelde veranderinge in leierskap langtermynbeplanning bemoeilik het. Die ANC se uitdaging is daarom om hierdie beloftes in meetbare resultate te omskep. Kiesers sal waarskynlik nie net wil hoor wat binne die eerste 100 dae gedoen gaan word nie, maar ook waar die geld vandaan sal kom, watter gemeenskappe eers aangepak word en hoe vordering gemeet gaan word. Die ANC beloof 'n nuwe fokus op die herbou van vervalle gemeenskappe, maar die werklike toets sal wees of die party hierdie keer vinnig genoeg van verkiesingsbelofte na sigbare dienslewerings kan beweeg. Brandbestryders het Sondagoggend vroeg 'n groot brand by 'n skrootmetaalwerf in Klerksdorp, Akasia, Pretoria Noord beveg. Groot hoeveelhede skrootmateriaal het aan die brand geslaan, terwyl gassilinders wat tussen die materiaal was, die situasie vir brandbestryders besonder gevaarlik gemaak het. Die brand het 'n groot rookwolk veroorsaak en aansienlike hoeveelheid skroot en selfs later die oggend nog gesmeel. Brandbestryders moes die vuur onder beheer bring en seker maak dat die gassilinders nie verdere groot gevare veroorsaak het nie. Die voorval beklemtoon ook die gevaar van gassilinders en ander vlambare materiaal wat tussen skrootmetaal gestoor word. 'n Brand by so 'n werf kan vinnig eskaleer en 'n ernstige risiko vir werkers, inwoners en nooddienspersoneel skep. Die oorsaak van die brand en die omvang van enige skade of beserings is volgens die beskikbare berig nog nie bekend gemaak nie. 5 werknemers van die Mfuleni plaaslike munisipaliteit is deur die Gautengse Political Killings Task Team in hegtenis geneem weens beweerde bedrog, diefstal en petering met noodsaaklike infrastrukture. Die verdagtes werk in die munisipaliteit se inkomstes en elektrisiteitsafdelings. Volgens die polisie die werknemers na bewering 'n skema bedryf waarin inwoners wie se elektrisiteit afgeskakel is, geld direk in die verdagte se bankrekeninge moes inbetaal om hulle krag weer aangeskakel te kry. Die beweerde onwettige aansluitings het nie net tot elektrisiteitsdiefstal gelei nie, maar ook tot finansiële verliese vir hierdie munisipaliteit. Die polisie ondersoek die saak steeds. Die saak het egter verder ontwikkel. 2 addisionele Mfuleni werknemers is later ook in hegtenis geneem, waar die totale aantal verdagtes in hierdie ondersoek op 7 te staan bring. Hulle word daarvan beskuldig dat hulle valslik as gemagtigde munisipale amptenare voorgedoen het wat elektrisiteit kon heraansluit het. Die 7 verdagtes gaan vandag maandag 24 Augustus in die Van der Byl Park Landershof verskyn. Die polisie sê verdere arrestasies kan volg na mate die ondersoek voortgaan. Die Suid-Afrikaanse nasionale weermag, oftewel SANW, het uiteindelik 823 miljoen rand ontvang wat vir sy deelname aan operasie Floreer begroot is. Die geld is vir meer as 5 maande na die begin van die operasie beskikbaar gestel. Operasie Floreer behels die ontplooiing van ongeveer 2200 SANW-lede om die polisiediens te ondersteun in die stryd teen bendegeweld, georganiseerde misdade en onwettige mynbou in 5 provinsies. Die ontplooiing is vir 13 maande beplan en die totale begroting daarvoor beloop 823 miljoen rand. Die wansiening het egter tot groot verwarring gelei. 'n Senior SANW bevelvoerder het vroeër aan die parlement gesê die weermag het nog nie 'n enkele sent van die 823 miljoen rand ontvang nie en dat die gebrek aan fondse ernstige logistieke probleme veroorsaak het. Die tesourier het later weerspreek en gesê die geld is wel vrygestel in gevolge die toepaslike begrotingswetgewings.
Vir die SANW beteken die beskikbaarheid van hierdie fondse nou dat daar beter voorsiening gemaak kan word vir onder meer voedsel, brandstof, voertuigonderhoud en ligsteen tydens hierdie operasie. Van die 823 miljoen is sowat 411 miljoen vir algemene kommoditeite begroot met ongeveer 297 miljoen rand daarvan vir rantsoene. Sterk rukwinde het die afgelope naweek groot dele van eThekwini getref en meer as 20 bome ontwortel. Die munisipaliteit het teen Saterdag aand 23 gevalle van omgevalle bome aangemeld. Onder die gebiede wat geraak is Curry Road, Mashabala, Yengwa Avenue, Mazunene, Kunene Road en Margaret Majontom Avenue. 5 bome het op die Curry Road geval en nog 4 op Mashabala, Yengwa Avenue. Die bome en pyn het verkeer ontwrig en noodspanne moes begin om paaie skoon te maak. Die Durban Metropolisie is ontplooi om verkeer te beheer terwyl munisipale spanne die omgevalle bome en ander pyn verwyder het. 'n Beskadigde advertentiebord naby die N2 en Queens Nandi Lane het ook 'n moontlike gevaar vir padgebruikers ingehou. Die sterk winde het ook op sommige plekke elektrisiteitsinfrastruktuur beskadig, wat tot kragonderbrekings in verskeie gemeenskappe gelei het. Die munisipaliteit het inwoners gewaarsku om weg te bly van afgekapte kraglyne en beskadigde elektriese infrastruktuur. Geen beserings is aangemeld nie, maar skadebepalings het voortgegaan. Motoriste is aangeraai om waar moontlik geaffekteerde roetes te vermy en versigtig te wees vir omgevalle bome, pyn en beskadigde strukture. Moet sy ekonomiese groeikoers bo 3% lig om werklik werk te skep en die lewensomstandighede van Suid-Afrikaners te verbeter. Hy het die uitdaging gestel terwyl die bekendstelling van fase 3 van die regering besigheid vennootskap vir groei en werk in Johannesburg. Ramaphosa het beklemtoon dat 3% nie die einddoel moet wees nie, maar eerder 'n minimum drempel waarvandaan Suid-Afrika na hoër en volhoubare groei moet beweeg. Hy sê ekonomiese groei moet uiteindelik lei tot meer investering, produksie, werksgeleenthede en beter inkomste vir huishoudings. Die nuwe fase van die vennootskap fokus onder meer op mynbou, landbou en landbouverwerking, toerisme en infrastruktuur. Die regering en sakewêreld mik ook daarna om teen 2030 1 miljoen bykomende werksgeleenthede te skep. Ramaphosa sê die groei moet ook meer inklusief wees, waar kleiner ondernemings, jong mense, vroue en gemeenskappe in landelike gebiede en townships moet bevoordeel word. Die Springbok het Saterdag 'n groot terugslag beleef toe die All Blacks hulle met 33 die Noord 16 op Ellis Park in Johannesburg gewen het in die eerste toets van die 4-wedstrydreeks Rugby's Greatest Rivalry. Die nederlaag het Suid-Afrika se indrukwekkende 12-toets wenreeks tot 'n einde gebring, maar die uitslag nog meer verrassing gemaak het, is dat die Springbokke met 13-12 voor was met rustyd, nadat hulle in die eerste helfte sterk druk op Nieu-Seeland toegepas het. Die All Blacks het egter na rustyd beheer oorgeneem. Hulle het uiteindelik 5-3 teenoor die Springbokke se ingedruk. Will Jordan was veral indrukwekkend met 2-3, terwyl Josh Moorby, Fabian Holland en Luke Jacobson ook oor die doellyn gegaan het. Die Springbokke se enigste 3 is deur Andre Esterhuizen gedruk, terwyl Cheslin Kolbe met sy skopskoen punte bygevoeg het. Een van die groot draaipunte het gekom toe Fabian Holland 'n Grant Williams kopie afgestorm het en self die 3 gaan druk het. Die All Blacks het daarna die momentum behou en die Springbokke se verdediging al hoe meer onder druk geplaas. Die Springbokke het ook met dissipline gesukkel. 2 geel kaarte in die tweede helfte het beteken dat Suid-Afrika vir 'n tydperk met slegs 13 spelers op die veld was. Die All Blacks het hierdie voordeel goed benut. Springbok afrigter Rassie Erasmus het erken dat daar baie dinge is wat reggestel moet word, maar hy het beklemtoon dat die reeks nog nie verby is nie. Lando Norris van McLaren het Sondag die Nederlandse Grand Prix op Zandvoort gewen en daarmee sy tweede agtereenvolgende Formule 1 oorwinning behaal. Hy het Kimi Antonelli van Mercedes in die tweede plek geklop, met George Russell in die derde plek. Die wedren het vroeg in drama ontaard toe die tuisheld Max Verstappen in die openingsronde 'n groot ongeluk gehad het en moes onttrek. Die wedren is daarna herbegin. Norris het aanvanklik die voortou verloor, maar McLaren se band en pitstopstrategie het uiteindelik die verskil gemaak. Met vars bande kon hy Antonelli in die laaste deel van die wedren inhaal en die leiding behou tot by die eindstreep. Antonelli het ondanks die tweede plek sy voorsprong in die wêreldkampioenskap verder uitgebrei. Damian Groenewald het 'n groot deurbraak in Suid-Afrikaanse muurbal gemaak deur die Growth Point SA Senior Nationals in Kaapstad te wen. Die 22-jarige Groenewald het die verdedigende kampioen Dewald van Niekerk in 'n uitmurgende 5-spel eindstryd met 3-2 gewen. Van Niekerk was op soek na 6de agtereenvolgende nasionale titel. Die beslissende 5de spel was besonder dramaties. Groenewald het 2 wedstrydpunte laat glip, maar het op sy derde geleentheid die titel met 'n telling van 14-12 beklink. Dis 'n besonderse prestasie vir Groenewald, wat in die halfeindstryd ook sy broer Loan Groenewald in 'n 3-2 stryd uitgeskakel het om die eindstryd te haal.
Die Suid-Afrikaanse vroue hokkiespan het hulle eerste oorwinning van die 2026 Hokkie Wêreldbeker behaal nadat hulle Chili met 3-2 gewen het. Die Proteas het 2 keer van agter gekom voordat hulle die wedstryd omgedraai het. Die kaptein Edith Moleque het Suid-Afrika se eerste doel aangeteken, waarin Tsopha Mokoena en Kylen Maree die ander 2 doele bygevoeg het. Chili het laat in die wedstryd 'n doel teruggekry, maar Suid-Afrika het hulle voorsprong behou. Die oorwinning volg na 1-1 gelyk op uitslag teen Japan, wat beteken dat Suid-Afrika onoorwonne is in die klassifikasie van hierdie toernooi. Die naweek se Currie-beker uitslae lyk as volg: die Cheetahs het 33, die Boland Cavaliers 24, die Sharks 15-tal het 22 gekry en die Lions 15-tal ook 22. Die Blou Bulle het 26 en die Stommers het gewen met 50 punte. Die Pumas het 14 punte aangeteken teen die Griquas se 38 punte. Die Currie-beker punteleer lyk as volg: in die eerste plek is die Griquas op 26, gevolg in die tweede plek deur die Cheetahs met 25 punte. Die Pumas is in die derde plek met 17 punte. Die Boland Cavaliers is in die vierde plek met 16 punte. Die Stommers 15-tal is in die vyfde plek met 16 punte. Die Leeu's in die 6de plek met 15 punte. Die Sharks 15-tal is in die 7de plek met 13 punte. En die laaste plek is die Blou Bulle met 5 punte. Die Suid-Afrikaanse bergfietsryer Mark Pritson en sy Sweedse spanmaat Felix Staley het die 2026 Swiss Epic in Switserland in uitstekende 5de plek algeheel afgesluit. Die Honeycomb 226er span het die 5-dagse wedstryd voltooi in 'n totale tyd van 12 ure, 2 minute en 49 sekondes, 7 minute en 28 sekondes agter die wenners, Vader Barondoen en Adrian Bailey. Pritson en Staley het ook 'n skitterende tweede skof gewen en daarmee geskiedenis gemaak as die eerste span wat 'n Epic serie skof op 32 duim wiele gewen het. Hulle het die wedren sterk afgesluit met 'n derde plek in die 5de en laaste skof. Die Springbok het hulle eerste toets in die All Blacks met 33-16 op Ellis Park verloor, wat beteken dat Nieu-Seeland nou met 1-0 voorloop in hierdie toetsreeks. Suid-Afrika sal dus die volgende 3 toetse moet wen om 'n reeks in die All Blacks 3-1 te bekling. Die tweede toets is op 29 Augustus in Kaapstad, gevolg deur toetse op 5 September by die FNB Stadion en 12 September in Baltimore in Amerika. Advertensie van Netwerk 24 teken in en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel vir jou. Jy kan vir Diana op Susan by 082-390-3339 kontak. Hulle sê jou voertuigregistrasie namens jou behartig. Ons weerberg vir die streek lyk so: Messina 1326, Polokwane 925, Lephalale 1128, Mbombela 1127, Mahikeng 1127, Pretoria 1226, Johannesburg 1425, Ermelo 724, Kalahari 1230, Gaborone 1428, Richards Bay 1328, Pietermaritzburg 927, Durban 1424, Port St Johns 1125, Pongola 1228, Maputo 1626, Bethlehem 623, Bloemfontein 924, Alawal Noord 924, Welkom 1124, Vryburg 928, Kimberley 1126, Appington 1230, Prieska 1129, Springbok 1331, Karasburg 1530, Keetmanshoop 1530, Mariental 1331, Alexanderbaai 1334, Brandvlei 1229, Loederitsbaai 26 en 40 in die middag, Vredendal 1233, Kaapstad 1119, Sutherland 823, George 1022, Jeffreys Bay 1021, Geberra 923, Graaff-Reinet 1024, Kaapolgolas 718, De Aar 1025, Montino 722, Beaufort West 1326, Oos-London 1024, Mabalane 1529. Ons verkorte weerberig per provinsie vir vandag: Gauteng fyn en warm, Mpumalanga gedeeltelik bewolk vroeg, daarna fyn en koud tot warm. Limpopo provinsie gedeeltelik bewolk vroeg in die oggend, daarna fyn en koel tot warm. Noordwes fyn en warm, Vrystaat fyn en koel tot warm. Noord-Kaap fyn en koel tot warm, warmer in die noorde. Die Wes-Kaap mis vroeg in die suidelike binneland, verder fyn en koel tot warm. Ons markaanwyser vir die dag lyk so: die rand verhandel teen R16.02 teenoor die Amerikaanse dollar, 'n pond verhandel teen R21.85, 'n euro kos R18.71, die Australiese dollar kos R11.49, 'n yen kos 10 sent. Die prys van platinum is $1,895, palladium se prys is $1,350,
Die prys van goud per fyn ons is $4,607. Silwer se prys is $68,95. Brent olie se prys is $94,39. Ons gedagte vir die dag: 'n nuwe week is 'n nuwe geleentheid. Moenie maandag vrees oor wat voorlê nie. Stap dit binne met geloof, moed en 'n positiewe hart. Jy hoef nie die hele week vandag te wen nie. Fokus net op die volgende regte stap. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'n Aangename dag en week verder word vir almal toegewens.